Hallo, ons gaan kyk na die parabool wat 'n funksie is, want dit is ook 'n kwadratiese funksie. En ons gaan kyk na die invloed van a en q. Eerstens gaan ons kyk na die invloed van a. Nou hier het ek drie verskillende vergelykings kwadratiese funksies en jy sal sien elkeen verskil net met hulle a-waarde. Hierso is die a-waarde 1, hierdie een is 5, hierdie een is 'n half. So kom ons vul gou ons tabelle in en kyk as ons hulle skets, wat is die verskil? As ons die eerste een se y-waardes uitwerk, sien ons dat dit 4, 1, 0, 1 en 4 is. Kom ons skets gou hierdie grafiek. Daar het ons hom nou geskets met ons punte. Nou gaan ons gou ons tabel invul vir y is gelyk aan 5x kwadraat en dan gaan ons hom skets en net so dieselfde doen met hierdie half x kwadraat. Nou dat ons ons tweede een ingesit het en ons het hom ingetrek, kan ons klaar sien, omrede daar 'n 5 is, het my parabool se bakkie baie meer steiler geword. So hoe groter my a-waarde is, hoe steiler word my bakkie. Kom ons kyk net gou wat is die invloed van die derde een wat 'n half is. As ons sien, ons vervang ons x-waardes in ons vergelykinge en ons kry ons y-waardes en ons teken ons grafiek, sal jy sien ons bakkie word nou baie platter in vergelyking met die eerste ene wat die y is gelyk aan x kwadraat is en die tweede ene wat baie steiler is. So nou sien ons as ons a-waarde, hoe kleiner ons a-waarde word, hoe platter word ons bakkie en hoe groter die a-waarde word, hoe steiler word ons bakkie. En dit het ons gesien met ons punte en ons punte te stip en te skets. Dieselfde kan ons sien met die refleksie hiervan. Hierso was al die a-waardes positief en kom ons kyk gou nou as hulle negatief is. Hier sien ons die grafiek van die spieelbeeld in die x-as van die eerste ene. Al wat verskil is, my a-waarde is nou negatief en so het hy in 'n negatief in verander. So my happy face het verander in 'n sad face. En kom ons kyk gou na die ander twee. Hierso sien ons die tweede grafiek wat ons getrek het, se spieelbeeld in die x-as. Net as gevolg van daai minus voor die 5, sien ons dat hy 'n negatiewe bakkie gaan maak. Ekskuus, hier is hy. En hy is net so styl soos hy in die positief was. So dis 'n baie styl, maar nou is dit 'n afdraande, die baie steiler afdraande. En die laaste ene sal ons sien, die half x kwadraat is nou min 'n half x kwadraat en ons sal sien hy word al hoe platter, my bakkie, en is ook weer eens sy spieelbeeld in die x-as. So wat ons hier kan sien is dat die invloed van a, hoe groter hy is, hoe steiler word my bakkie se helling en hoe kleiner hy is, hoe platter word my bakkie. As ook as ons in 'n negatief is. As ons in 'n negatiewe, 'n groot negatiewe het, het ons 'n styl afdraande en as ons 'n klein negatiewe het, hoe platter word hy in vergelyking met ons die oorspronklike grafiek van y is gelyk aan x kwadraat of y is gelyk aan min x kwadraat. Hier gaan ons nou kyk na die invloed van my q. So eerstens gaan ek begin met my oorspronklike grafiek, y is gelyk aan x kwadraat, soos ons hom in die vorige bladsy bereken het, en ons gaan hom gou skets en dan gaan ons vergelyk wat gaan gebeur as ek 'n min 4 of plus 2 vanaf my oorspronklike grafiek het. So hier is my grafiek, y is gelyk aan x kwadraat. Kom ons bereken gou die punte van ons tweede een en ons derde een en ons gaan hulle in teken. Ons sal nou sien met die tweede een, as ons sy y-waardes uitwerk, lyk hy nou anders as hier. Kom ons stip gou die punte op ons grafiek. Dit is nou min 2x en hy is 0. En dan is dit min 1 en min 3. 0 en min 4, 1 en 3 en 0, 2 en 0. En dan kom ons trek gou ons grafiek. Hier sien ons as ons ons grafiek trek dat daai min 4, my q-waarde, het 'n effek op my parabool in watter opsig. Dit skuif hom 1, 2, 3, 4 eenhede af. So daai min 4 skuif my parabool 4 eenhede af vanaf die oorspronklike 0 en 0. Nou is my draaipunt en my y-as by 0 en 4. Maar nou sal ons ook sien, ons x en ons y afsnit is nie op dieselfde punt nie. Nou het ons twee x afsnitte, want ons het 'n x kwadraat, ons het twee waardes vir x en ons het 'n waarde vir ons y afsnit. En hier werk ons nou met ons laaste ene met die 1x kwadraat plus 2 en ons werk sy y-waardes uit en kom ons teken hom gou. Hier sien ons as ons hom skets, het my parabool opgeskuif met 2 eenhede vanaf my oorspronklike een. So die plus 2 laat hom 2 eenhede opskuif. So met hierdie kan ons sien dat my q-waarde bepaal die draaipunt van my parabole en die q-waarde sê hoeveel plekke ons op of af moet skryf vanaf die oorspronklike punt. So die draaipunt van my oorspronklike grafiek is 0 en 0. Die draaipunt van my tweede grafiek is by 0 en min 4. En my derde grafiek se draaipunt het nou opgeskuif van die oorspronklike. Dit is nou 0 en 2. Ons kan nou ook sê, as q groter is as 0, dan skuif hy hom opwaarts. En as q kleiner is as 0, skuif hy hom afwaarts. En onthou, dis altyd vanaf die oorspronklike. Vanaf die oorspronklike. So dit is die invloed van a en van q op my kwadratiese funksie.